Okay, so ons het vandag 'n plug ingesit hierso. Daar deur die muur gekom. Ons los net die plug hierso vir nou. Hulle gaan 'n tafel hierso kom installeer en dan sal ons die plug net vir hulle mooi vasmaak. Die ou het gevra dat ek dit nie inboor nie, so ons het hierdie gekry wat die dubbelsyde tape onderaan het, wat ek nou nog nie afgehaal het nie. Die papier wat op hom kom, so hy is nog nie geplak nie. Ons sal hom plak nou sodra die tafel in is. En dan wil ek net wys, soos mens nou 'n plug het. En mens het een van hierdie Major Tech plug testers. Dan kan mens nou sien of die plug werk. So as jy nou aansit, dan sal jy sien ons het drie liggies. Nou die drie liggies meen korrek. As daar net twee aan die linkerkant aan is en een regterkant af, ons het 'n earth fault en so aan. Jy kan nou sien alles daarso. So is nogal nice om hierdie outjies te hê. En dan as jy nou wil kyk of jou earth leakage werk, dan draai jy nou hierdie wielietjie. Hulle trip gewoonlik hier so by 20, 25 rond, afhangende van hoe oud jou earth leakage is. Maar as jy hierdie outjie opdraai en jy druk test en hy trip nie, dan het jy 'n probleem met jou earth leakage, wat dan sal beteken is baie onveilig. So is altyd nice om hierdie outjies byderhand te hê as mens 'n plug installeer. Alright.